Suid-Afrika, ek is ongelooflik opgewonde om aan julle bekend te stel ons heel nuutste ewige storm risikokaart gebring deur Momentum. Nou wat presies het ons hier aangevang? Ons het gekyk na die ECMWF weermodel en dan drie belangrike bestanddele uitgewerk vir ewige storms. Dit sluit in onstabiliteit, vog en 'n verandering in windrigting en gesien waar is daar 'n risiko nou veral vir Dinsdag oor Suid-Afrika en 'n lae tot matige risiko in die areas wat hier in die groen en geel kleur val en dis presies voor ons jou tipiese somer donderstorms verwag en 'n hoër risiko vir ewige storms in die oranje kleur en 'n baie hoër risiko hier in die rooi kolle wat deurkom in dele van die Oos-Kaap en dis presies waar die Suid-Afrikaanse Weerdiens 'n vlak 1 waarskuwing uitgereik het vir ewige storms. Onthou net, hierdie is 'n voorspellingkaart en is nie te sê storms gaan oral ontwikkel nie, maar ons kan duidelik sien waar ons 'n hoër risiko het vir ewige storms. So kom ons kyk of dit gaan reën waar jy bly Dinsdag. Nou alhoewel ons steeds hierdie oorheersende hoogdrukstelsel in die hoërvlakke van die atmosfeer het oor Suid-Afrika wat verantwoordelik is vir die uiterste hitte, het ons ook nou die eerste afseilaag vir die jaar wat net suid van Suid-Afrika gaan gly, maar hy gaan dan storm weer en reën bring, broodnodige reën bring vir dele van die Suid-Kaap. Aanvanklik voor daai afseilaag die land nader, sal ons Dinsdag klaar aan lande gevloei. Hierso kry oor die kusgebiede wat ligte reënbuie kan inbring, enkele donderbuie kan klaar opsteek hier in dele van die Karoo en die grensgebiede van die Noord- en die Oos-Kaap, asook hier oor die noordoostelike gedeeltes van die Oos-Kaap en dan ook enkele donderbuie in die voorspelling vir dele van Noordwes, Gauteng en die Hoëveld. Nou die wind gaan so 'n bietjie optel die middag, veral daar al langs die ooskus en hy gaan 'n fris tot matig waai en ook 'n frisse suid-suidoostewind wat gaan optel in 'n Kaapstad met steeds 'n hoë brandgevaar in plek vir dele van die Noord-Kaap as gevolg van die baie warm, droë en winderige toestande teen tye. Het gaan vinnig warm raak oor die binneland van die Wes-Kaap en dan gaan die wind optel later hier in Kaapstad na 'n warm 28 grade en dan sal die wolke ook instoot met ligte reënbuie wat kan val hier oor dele van die Boland asook die Oeverstrand en 'n paar reënbuie ook moontlik al langs die ooskus. Ons weet hulle het die reën brood nodig met nog reën wat gaan val die volgende paar dae. So ons is dankbaar daarvoor en temperature so in die middel 20s. Dit raak bloedig warm daar, ons kan sien in dele van die Karoo met plek donderstorms wat kan opsteek. Dan gaan daai oostewind fris waai teen tye al langs die kus van die Oos-Kaap, 28 in Oos-London. Hy kan ook wolke en hier en daar 'n ligte reënbui inbring, maar meeste van die storms gaan beweeg hier in die omgewing van Koa asook Matatiele waar ons daai geel vlak 1 waarskuwing in plek het. Dan gaan dit winderig raak al langs die kus van KwaZulu-Natal. Dis mistig aanvanklik oor die binneland, dan later raak dit baie warm en bedompig met temperature so rondom 30. In Mpumalanga bewolk aanvanklik met miskolle in sekere gebiede, veral al langs die plateaurand en die Laagveld, gedeeltelik bewolk in Skukuza, later 33 grade. Ook bewolk aanvanklik in dele van die Laagveld in Limpopo, dan later raak dit vinnig warm met temperature bo 30 en dan hier en daar kan 'n storm opsteek hier in dele van die Bosveld, maar hulle kan ook vinnig wegwaai. Selfde in Noordwes, het gaan vinnig warm raak en dan net 'n 30% kans vir donderbuie Dinsdag. In die Noord-Kaap gaan die wind so 'n bietjie optel oor die suide en is presies daar oor die grensgebiede van die Noord- en die Wes-Kaap wat 'n paar hitte donderstorms kan opsteek. Dis bloedig warm oor die binneland, 41 in Appington, 40 in Prieska met die wind wat optel al langs die kus. Dit is ook nog 'n snikheete warm dag vir die Vrystaat met 36 in Bloemfontein, 37 in Fauresmith en Gariepdam. Net 'n paar storms moontlik daar in die ooste. Dan in Gauteng temperature ook so rondom 30 met 'n 10 tot 30% kans vir donderbuie Dinsdag vanaf die middag. Ons gaan nou beweeg na ons buurland toe en ons kan sien die suidewind gaan weer lekker optel hier in Lüderitz. Dis bloedig warm in Keetmanshoop, 38, 36 in Mariental. Dis net hier en daar dat 'n paar storms kan opsteek in die omgewing van Omaruru en Oshakati. Woensdag beweeg daai afseilaag net suid van Suid-Afrika en dan gaan storm weer dan inbring hier vir dele van die Kaap-provinsies met 'n broodnodige reën en donderbuie wat kan val hier in dele van die Wes, die Suid en die Oos-Kaap en die storm weer gaan weer terugkeer Donderdag. Ons kan sien dat die reën en donderstorms gaan hier beweeg oor dele van die Kaap-provinsies en ook strek daar oor dele van die Vrystaat en die Oos-Kaap. Wel, dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.